gaan ons praat oor die simbole van die lewe en ons gaan kyk na die skottel. Die skottel mis baie mense as 'n simbool van uit die Bybel, want ons dink baie keer aan die kruis en ons dink aan die kers en die lig en ons dink aan die beker en ons dink aan hierdie soort van simbole. Mis ons eintlik hierdie simbool juis omdat ons hierdie simbool so minderwaardig ag, maar een van die belangrikste simbole in die Bybel kan wees. En ons gaan sien, ons lees gou daaruit vir jou hierdie story oor die skottel. En dit is Johannes 13. En my tekstvers is vers 5, maar Johannes 13 begin dan so. Voor die fees van die Pasga het Jesus reeds geweet dat sy uur aangebreek het, dat hy van hierdie wêreld na die Vader sou oorgaan. Daarom, omdat hy sy eie mense in die wêreld liefgehad het, het hy hulle liefgehad tot aan die einde. Gedurende die aandete het die duiwel dit reeds in die hart van Judas, die seun van Simon Iskariot, gelê om Jesus te verraai. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God gekom het en weer na God toe terugkeer. Daarom het hy van die tafel opgestaan, sy boordklere uitgetrek, 'n linnendoek geneem en het om hom vasgepin. Toe gooi hy water in die waskom en begin om die voete van die disippels te was en dit met die linnendoek wat om hom gebind was af te droog. Toe hy by Simon Petrus kom, sê hy vir hom: "Here, gaan u my voete was?" Jesus het hom geantwoord: "Wat ek doen, verstaan jy nie nou nie, maar hierna sal jy verstaan." Petrus sê toe vir hom: "U sal beslis nie my voete was nie, tot in ewigheid nie." Jesus het hom geantwoord: "As ek nie jou was nie, het jy nie deel aan my nie." Toe sê Simon Petrus vir hom: "Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my kop." Maar Jesus sê vir hom: "Iemand wat gebad is, het nie nodig dat iets anders as sy voete gewas word nie, omdat hy reeds heeltemal skoon is. En julle is skoon, maar nie almal nie." Want Jesus het geweet wie hom sou verraai. En daarom het hy gesê: "Julle is nie almal skoon nie." Toe hy hulle voete klaar gewas het en weer sy boordklere aangetrek en aan die tafel gaan lê, aangelê het, het hy vir hulle sê hy vir hulle: "Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my meeste en Here en julle sê dit terecht, want dit is ek. As ek julle Here en leermeester dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het immers vir julle voorbeeld gegee sodat julle ook kan maak soos wat ek gemaak het. Amen, amen. Ek sê vir julle, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie, en 'n gesant nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. As julle dit begryp, geseend is julle as julle dit doen. Ek sê dit nie vir julle almal nie. Ek weet wie ek uitgekies het, maar die skrif moet vervul word: die een wat my brood geëet het en my hagskeen teen my gelig het. Ek sê dit nou reeds vir julle voordat dit gebeur, sodat julle wanneer dit gebeur kan glo dat dit ek is. Amen, amen. Ek sê vir julle, wie iemand wat ek gestuur ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het." Tot sover. Nou die tekstvers is vers 5. Toe gooi hy water in 'n waskom en begin om die voete van die disippels te was en dit met die linnendoek wat om hom gebind was af te droog. Nou ons almal ken 'n skottel. Dis die skottel, as jy nou 'n bietjie kan terugdink, wat julle wat nou 'n bietjie ouer is en op die plaas groot geword het. Dis daai skottel wat ouma gebruik om die deeg aan te maak. Nou, my ma het ook so 'n tipe skottel, wat sy by haar ouma grootjie geërf het, is nerg om dit. En weet julle wat, daai skottel is nou nog by haar, maar hy is die lekkerste popcornskottel. Sy gaas is my popcornskottel. Hy popcorn gewoon net anders te. Nou, so ons ken daardie skottel, ons verstaan daardie skottel wat daar so langs die karavaan gaan op December vakansie waar in die skool goed gewas moet word. Nee, ons ken dit. Dit is daar om gebruik te word. En, maar jy sien, die skottel is eenvoudig.
maar is 'n onmisbare dienaar wat vir ons in diens staan. Want hy is altyd daar, sou altyd reg vir die dag, vir die eenvoudige huislike, huishoudelike take soos die deeg aanmaak of die skoolgoed was of ek dink daar was skottels ook wat die mense gebruik het op die plase om hande, voete en gesigte was, né? By lampie. Ek het ook al met daardie te doen gehad. Maar eintlik is 'n skottel niks spesiaal as jy daarna kyk. Hy is nie baie spesiaal nie. Dis 'n skottel. Maar tot ouma hom nie kan kry nie, is daar moeilikheid in die huis. Want as ouma hom nie kan kry nie, dan mis almal daardie skottel. Nou in die Bybel kry ons baie te doen met skottels. Ons sien dat hulle praat van groot goue skottels en bakke waarmee die priesters hulle self gereinig. Daar sien ons ook hierdie skottel was skottel wat Jesus gebruik het om 'n eenvoudige taak te doen om die disippels se voete te was. Nou jy moet nou hierdie hele storie nou reg verstaan. En dis hoekom ek vir die hele stuk gelees het waar Jesus te reg ook aangehaal het oor 'n slaaf. Nou om iemand se voete te was was die mees vernederende, mees grootste job om te doen in daardie tyd. Nou die storie gaan so, verskoon nou my hoe ek dit nou gaan stel, is dat jy 'n slaaf, as jy 'n slaaf gehad het, dan kan jy vir hom opdrag gee terwyl jy klaar in die badkamer was om jou skoon te maak, as jy my verstaan. Maar jy mag nie vir hom gedwing het om jou voete te was. Maar dit was so vuil bloosoor. En Jesus kom. En hy gaan en hy vat 'n skottel en hy was sy disippels se voete. Maar ek wil verder gaan. Om die disippels se voete te was, was daar 'n skottel wat daai water en vuil water nog net gewas is, vasgehou. Hy het 'n diens gedoen. Ons gee nie ag so baie op die skottel nie. Maar jy sien die skottel gee dan vir ons, kom dan weer en gee vir ons 'n nuwe beeld, 'n nuwe metafoor tot die einddoel van die lewe. Wat jy sien Jesus kom en hy sê as jy net soos 'n kind in die koninkryk van God word nie, dan gaan jy hom nie sien. En ek het ook gedink, as 'n mens dink aan kind, dan dink 'n mens baie keer aan eenvoud, mens dink aan onskuld, mens dink aan, jy weet, braafheid, ons dink aan hoekelose handeling. Jy weet, 'n kind sal sonder om twee keer te dink iets doen. En Jesus sê, as jy nie so soos 'n kind kan word nie, want jy sien, 'n kind beskou ons baie keer as niks werk. Wat is 'n kind? Ag, moenie in die groot mense se geselskap wees en gaan speel. Moenie te veel praat nie, moenie te veel vra van nie. Want jy's 'n kind. Maar Jesus kom en hy sê, as jy nie jou houding is en jou verander soos 'n kind nie, as jou mindset nie verander soos 'n kind nie, dan gaan jy nie koninkryk van God nie sien. Jy sien, die ding is, ons het baie simbole in die lewe wat ons motiveer vir krag, vir mag en om te wen. Jy weet, ons almal hierdie ding om net te wil wen. Ons moet wen, ons moet iets bereik, ons moet iets vol. Jy weet, want ons het 'n status om aan te vasthou, ons het 'n image om voor te gee. En dit word alles aangebakke, as ons sien, oor die handelsmerke en die TV realiteitsprogramme en motiveringspredikers wat spreek is, wat ons gaan in die selfhelpboeke
En dit word gemotiveer om vivid te wees, outgoing te wees, en suksesvol te wees, en al die goed. Jy weet, maak al vir jou kop so buzz, as jy die goed hoor, en by die mense is. En dan baie keer, waar ek ook al in die kerklike aspek al gaan sit het, en hulle meer mega manne praat, dan voel jy ook pas net toe klein as ek daar met jou gepraat het. En, want jy is nie suksesvol genoeg nie, of jy sê, dit nie, of jy sê, dat nie, nie. En dan wonder jy, Here, waar pas ek in die prentjie? Waar wil jy hê, moet ek in my recht laat gesien? Waar wil jy hê, dat dit wat ek moet wees, werkelijk waar, tot uiting kan kom, en een impak kan maak? Jesus het gesê, as jy die grootste wil wees, as jy een van die manne wil wees, soos wat jy die mense, dit vir jou nie predike, in selfhelpboeke, en met motiveringsbraakies, as jy die man wil wees, sê Jesus, moet jy die, sê die naam wil wees. As jy so belangrik wil wees, dan moet jy so min wees, so min, gestoop van alles, so dat jy iets kan wees. En as jy dit wil, want ek wil suksesvol wees, ek wil so graag een titel achter my naam sê, ek wil so graag een 6 syfer, en ek dink is nou bietjie min, kom ons maak, ek wil 8 syfer bang vir naam sê. Ons wil so graag geprys word, en nou sê jy, sy gooi die appelkar heetemal met perk en alles op, en sê, as jy die grootste wil wees, moet jy die grootste wees. Maak die sin, maak die sin. En al sit ons hoe lang in die kerk, al weet ons al hoe baie hierdie preek word, maak die sin nie, want ons leef dit nie. As jy die grootste wil wees, as jy wil regtig noemenswaardig wil wees, as jy wil regtig prysenswaardig wil wees, as jy regtig wil iets wil dra, wees die master. Dit maak jy, dit die wiskunde sommetjie werk jy in ons alledaagse woordeskat nie. Maar wie wil die master wees? Die wil niks wees nie. En fantastisch. Die wil iets doen en jy word nie eens raak gesien. Jy weet, selfs in die kerk, jy weet, dan word het so wees, jy weet, dan ek doen dit, maar so dat niemand het net kan sien. Jy weet, dit is nie al wat het gedoen het. Hulle het niet gesien, hulle wil het net sien. Jy weet, man, ek gaan oor my. En dis die probleem waar ons vandag in hierdie samelewing leef, is die eie ek wat so groot geword het, dat die woordeskat van die minste te wees, net eenmaal weg te doen, en klein geword het. Man, ek moet geprys word, ek moet gevoed word, die eie ek moet gedeelig gevoed word, as hy nie gevoed word nie, dan, jy weet, sorry, dan speel ek nie meer saam nie, dis ons moes maak, en dis ook om die kerk so lyk, want ons sit so met so baie kinders in die kerk, wat nie meer wil saam speel, en dan een aanhaling sê, met respect, want, pastoor, ek speel nie meer saam nie, want ek word nie genoeg gekeier nie, ek word nie genoeg na dit nie, of jy, ek word nie genoeg geprys nie. Is dit die kerkse taak om jou aan te sleep, jyte? Of moet jy nou op een plek wees, waar jy een skottel kan word, so dat jy kwijtbaar kan word, om die minste te wees, so dat God werkelijk waar jou kan gebruik. Baie mense kom na my toe en sê, maar die Heere gebruik my nie. Kan ek vir jou sê, ook al gebruik die Heere nie vir jou nie, want daar is die plek in jou leven, dat God jou kan gebruik, en dat jy is nog te vol. Jy is nog geen skottel, wat kwijtbaar kan word.
as wat my en niks wees nie. Dis nie 'n lekker boodskap nie. Want ons wil nie weet om niks te wil wees nie. Tog kom hier simbool van die skottel en hy trek ons oog eerder af. Pas nou op. Want jy sien, ons wil nie ons oog afgetrek hê nie. Ons wil nie buig nie. Ons het net gesing van en soveel van die liedjies buig ons. Buig ons voor die Here. Ons buig nie voor die Here. Want jy sien, ons kan dit met ons lippe sê, ons kan dit sing, net soos die Fariseërs. Maar as ons lewensdade dit nie wys nie, is dit maar leeg. En die enigste ding van hierdie simbool van 'n skottel, en dit is hoekom dit nie so permanent in die Bybel opgehelder word nie, is omdat ons nie wil afkyk nie. En die ding is, ons moet laag trek na God se koninkryk toe om te dien, sodat ons die doel van die lewe kan verstaan. Baie mense verstaan nie die doel van die lewe nie. Baie mense mis dit. En baie mense leef soos 'n verkleermannetjie op 'n smartiepoks. Vir julle wat dit nie weet nie, het julle verkleermannetjie gesien op 'n smartiepoks. Hy weet nie wat sy klere moet wees nie. Want ons mis die doel omdat ons nie laag kan buig nie. Maar dit is waar God se koninkryk effektief is. Want wanneer ons daar uitkom, kom ons by die proses uit om myself dan te verloor in God in. En wanneer ek myself verloor in God, hoor nou mooi, wanneer ek myself verloor in God en ek is so is in niks, vind ek my ware identiteit, myself in Christus. Maar hoekom werk ek so? Die eenvoudige woorde wat Jesus gesê het, ek moet my elke dag kruisig saam doen. Ek moet die ek doodmaak, sodat my ware self kan leef in Christus. Want jy sien, ons moet op 'n plek kom, waar ons hierdie vraag afvra. Is ek werklik waar ingekoop om aan God se koninkryk te dien? Kan ek 'n simbool van 'n skottel wees waar ek vuil water van ander mense se voete kan dra? Kan ek so wees dat ek, alhoewel ek vuil water vir aan mense voete moet dra in my lewe, wanneer ek nie meer daar is nie, hoor na mooi, wanneer ek nie meer daar is nie, soos ouma, die skottel sal mis. Maar ek moet bereid wees om vuil water aan ander mense se voete te dra. Here, wat is 'n bool om na te kyk? Hierdie eenvoudige skottel van vuil water daar. Want ons is baie keer net soos wat die disippels na U toe gekom het en die grootste in die koninkryk wil wees. Kom U en wys vir ons wat werklik waar koninkryk beginsel is. Is om minste te wees. Nie as hoog gesien te word in baie opsigte nie. Om met die nou te wees en die te kom. Moeilike woorde, die Heer. Wat ons wil het so graag wees, maar ons leef het nie altyd nie. Bid ek vandag, Heer, dat hierdie simbool van skottel, hierdie simbool van 'n dienaar, 'n werklikheid in my lewe sal wees, dat ek werklik 'n dienaar in God se koninkryk sal wees. Ek werklik waar sal dien, omdat ek Jesus Christus lief het. Dat alles in my lewe
elke aspek in my lewe 'n dienaar sal wees in God se koninkryk. Bid ek vir elkeen toe om ons te help en ek sluit myself daarin. Help ons dienaars in God se koninkryk te wees. Soos 'n kind te wees. In Jesus naam bid ek dit.